Goeienaand en baie welkom by Nuusdag om 8. As jy so links van my kyk, regs op jou skerm, sal jy sien daar's 'n nuwe gesig. Dit is Baron Hafkie, ons nuwe sportverslaggewer. Welkom Baron. Baie dankie Sue, dit is lekker om by jou aan te sluit. Lekker baie sportnuus vanaand, maar dis vir later. Kom ons hoor eers wat in Nuusdag perspektief gebeur vanaand. Baron, ja, baie dankie. Om 8:30 skuif ek in die stoel agter die lesenaar en dan praat ons oor dienslewering by munisipaliteite en ook 'n bloedskenk. So bly ingeskakel. Nuusdag om 8 het onlangs berig oor die probleme met kankerbehandeling in die Oos-Kaap, waar daar by die onkologie-eenheid by die Livingston Hospitaal in Port Elizabeth slegs 1 bestralingsmasjien is. In KwaZulu-Natal kon die Gesondheidsdepartement egter daarin slaag om 'n kankerbehandelingskrisis af te weer. Volgens die departement hoef kankerleiers nou net 3 weke te wag vir behandeling teenoor die 6 maande van voorheen. Die LER vir Gesondheid in KwaZulu-Natal, Dr. Sibongeniseni Klomo, sê weens 'n probleem by 'n verskaffer is daar 'n tekort aan kankermedisyne, iets wat op nasionale vlak ook uitspeel. Volgens Klomo gee die minister aan die kwessie aandag. Upon checking stock holding, we have discovered that no fewer than 29 different chemotherapy drugs are available. So, one drug unavailable in the country or in the province does not make a crisis as far as we are concerned, but people will choose to say what they would like to say despite the explanation. Die departement was onlangs onder druk weens sy onvermoë om kankerpasiënte te help. Die masjiene was stikkend en geen nuwe masjiene was beskikbaar by die Addington Hospitaal nie. Kankerpasiënte is toe na die Nkosi Albert Lutuli Hospitaal verwys, wat beteken 'n langer wagtyd. Volgens die departement is dit nou iets van die verlede. As a result of these measures, the machines, accelerators, and the team of oncologists, the waiting period to see an oncology for the first time in Nkosi Albert Lutuli and Addington has been reduced, and now it is between 3 to 4 weeks, sometimes going up to 8 weeks, depending on the type of service that is required, while the total number of new patients that are booked is 1,036. Om 'n soortgelyke probleem in die toekoms te vermy, is plaaslike hospitale nou toegerus om vroeë stadiums van sekere tipe kankers op te spoor. Hoewel die departement toegee dat alles nog nie 100% werk nie, is hulle bly die situasie het verbeter. Daar is reeds 2 maande sedert 'n dodelike brand in 'n regeringsgebou in Johannesburg se middestad en die owerheid weet steeds nie wat die oorsaak van die brand was nie. Die brandweer het 2 dae geneem om die brand te blus. 3 brandbestryders is dood en 2 ernstig beseer. Die 2 wat beseer is vandag uit die hospitaal ontslaan. Dit was nie 'n maklike pad na herstel vir die 2 brandweermanne nie. Moleko Bereng en Livuani Maumela is na die brand in die Milpark Hospitaal opgeneem, waar hulle herstel het aan brandwonde op hul hande. Dokters moes verskeie veloorplantings doen. Een van die reddingswerkers sê hulle wil weet wat gebeur het en waarom hulle kollegas in die ramp gesterf het. Even if things are not yet found the cause of death, to us it's like why people are dragging their feet, not getting to get the truth, because we needed closure this year to know what happened to those people. Die Johannesburgse Stadsraad sê die ondersoek duur voort. The investigation is a complicated one because it's a criminal investigation. The South African Police Services will conduct their investigation. We're hoping that, within the next few months that the investigation would have concluded and we'll be able to report back and find out, what exactly caused the fire and what, in fact, fueled the fire to such extent that this fire burned for 2 days. Die 2 brandbestryders kan nog nie terugkeer werk toe nie en sal tuis voortgaan met die rehabilitasieproses. Volgens die voormalige minister van Openbare Ondernemings, Barbara Hogan, het oud-president Jacob Zuma haar nie beskerm nie. Hogan het vandag voor die Zondo-Kommissie van ondersoek na staatskaping getuig. Sy was in 2010 onder druk van Zuma om iemand as hoof van Transnet aan te stel. Hogan sê die raad het 'n uitsonderlike kandidaat gekies, maar Zuma was vasberade oor sy keuse.
Sy het ook die ANC beskuldig dat die party die lyn tussen die party en regering vertroebel. Verlede maand het oud-president Zuma se regsverteenwoordiger kapsie gemaak teen die vertragings in die ondersoek na staatskaping. We were told that the evidence will be given a tenor. What are the real reasons? If it was that the statement was submitted on Monday, what really stopped the commission to circulate the statement? Vandag was sy regspan nêrens te sien nie. Hogan het Zuma direk by staatskaping betrek. Sy het ook sterk woorde vir die ANC gehad. There's an in-house and there's an out-house, and the way to pursue your career is to walk a beaten path to Luthuli House and ingratiate yourself with the party. Die voorsitter van die kommissie, adjunkt-hoofregter Raymond Zondo, wou duidelikheid hê. Is there any legitimate role for the ruling party to make any input to a minister who is a member of the ruling party when she has to consider whether a particular CEO must be appointed, whether certain people must be put on the boards? There's nothing in law that requires a minister to consult with the ruling party. Hogan het veral gefokus op die aanstelling van die groepuitvoerende hoof van Transnet. Did the ex-president provide you or the board with any reason why Mr. Maseko was not supposed to be appointed, when he insisted that Mr. Gama and Mr. Gama alone should be the one that is appointed? He never raised objections about Mr. Maseko. He never referred to Mr. Maseko. It was just, this is my candidate. And Mr. Maseko was, he never raised objections or reasons why he should not be appointed. Die verhore gaan môre voort. Die Vereniging van Akademiese en Professionele Personeellede, APSA, gaan intussen bewyse aan die kommissie van ondersoek na staatskaping oorhandig, wat volgens hom die minister van Openbare Ondernemings, Pravin Gordhan, by die staatskaping betrek. Die vakbond beskuldig Gordhan daarvan dat hy onder andere sowat 8 miljard rand op rekenaarinfrastruktuur by die inkomstediens bestee het, sonder om aan die korrekte verkrygingsprosesse te voldoen. The information ranges mainly revolves around the ICT contracts. The issue pertaining to implicated is the Oracle Accenture contract pertaining to ITC. It also involves the company which was bought by SARS called, I think, Interfront, that eventually got into the mix of all these IT contracts. Then the people came to us and showed some maladministration that we needed to look into pertaining to those contracts. Groot dele van Suid-Afrika gaan gebuk onder 'n hittegolf en alle aanduidings is daar dat dit reg deur die land 'n baie warm somer gaan wees. Vir die inwoners van Shadowville gemeenskap in die Nelson Mandela Bay Metro gaan dit egter nie so maklik wees om af te koel nie. Die afgelope 6 maande is die plaaslike openbare swembadkompleks erg gevandaliseer. Eerwaarde Theodore Williams en sy gesin se pastorie grens aan die Shadowville swembad. Saans kan hulle nie slaap nie, omdat die stene van die swembad deur vandale losgekap word. Volgens hom is die grootskaalse vandalisme 'n teken dat daar geen trots en eienaarskap is vir en van dit wat aan die gemeenskap behoort nie. Alles in die swembad word deesdae gesteel en dit is werklikbaar 'n seer oog en dit is jammer dat die gemeenskap van die Zondo-Kommissie area, dat die gemeenskap nie eienaarskap neem vir die feit dat die swembad so lyk soos wat dit vandag is nie. Die vandalisme is ook nie beperk tot die swembadkompleks nie. Net verlede week is ons motor se hek beskadig en ons moet dit nou regmaak. Want soos jy kan sien, mense kom van hierdie kant af en mense gebruik daardie kant om die swembad te betree.
Die munisipaliteit is bewus van die situasie. Hulle het die veiligheidsbeampte juis verwyder omdat dit gevaarlik is. Our security was now no longer secured to actually stay within the facility. Remember, our security, they only carry batons. Lekela sê die skade is van so 'n aard dat die swembad heeltemal herbou sal moet word. This is a 25-meter pool and also the changing rooms and the offices that will have to be rebuilt. We're looking at plus minus 9 million. This is based on the price that we had to incur when we were developing New Brighton Pool. Sommige mense glo die enigste oplossing is dat inwoners meer verantwoordbaar moet wees. Dit gaan egter nie 'n onmiddellike oplossing vir die beskadigde swembad of die warm somer wees nie. Roslyn Klaasen vir Nuusdag in Port Elizabeth. Die Suid Afrikaanse Nasionale Bloeddiens het daagliks sowat 3300 skenkings nodig om aan die bloedaanvraag te voldoen. Dit beteken dat nog sowat 50.000 mense voor die einde van November bloed moet skenk. Nuusdag het vandag 'n bloedskenksentrum besoek om uit te vind presies hoe maklik die proses is. Sowat 30% van Suid-Afrika se bloedskenkers is jonger as 25 jaar. Die bloeddiens het daarom veral tydens Desember vakansies 'n tekort aan voorraad. So wanneer die skole en universiteit met vakansie is, dan samel ons nie daai bloed in nie, maar die aanvraag bly hoog. Mense het oor die algemeen 'n wanpersepsie dat die bloed hoofsaaklik na ongelukke toe gaan. Maar eintlik gaan baie min van die bloed na ongelukslagoffers en traumaslagoffers toe. Die oorgrootste meerderheid daarvan gaan aan geskeduleerde operasies, vroue wat komplikasies opdoen tydens kraam en natuurlik jou kankerpasiënte en mense met bloedarmoede. Die bloeddiens het 86 sentrums in 8 provinsies en om bloed te skenk neem 'n persoon minder as 'n halfuur. Maar sodra jy deur die deur kom, dan vul jy jou vorm in, of jy kry jou vorm as jy gereelde skenker is, dan sit hulle vir jou 'n mooi plakker op met al jou inligting, en jy vul net die basiese inligting in van 'n gesondheidsperspektief af. Na dit gaan jy deur na 'n onderhoud toe, waar hulle deur die vorm gaan, hulle kyk ook na jou bloeddruk, jou pols en jou ystervlakke. As alles reg is en die personeel sê, okay, jy's reg om te gaan skenk, gaan jy deur na die bed toe, waar tussen 8 en 10 minute vat dit om die eenheid bloed te skenk, en dan gaan jy uit en jy geniet 'n koppie koffie saam met ons en kry 'n koekie en 'n koeldrank en daar gaan jy. Om bloed te skenk moet 'n persoon tussen 16 en 65 jaar oud wees, meer as 50 kg weeg, 'n gesonde leefstyl lei en iets voor die tyd eet. Een skenking kan tot 3 lewens red en die bloeddiens moedig Suid-Afrikaners aan om veral die komende vakansie hul moue letterlik op te rol. Eugenie Griegen vir Nuusdag in Pretoria. Nou vir 'n oorsig van internasionale nuusgebeure. 'n Franse nie-regeringsorganisasie het 'n veldtog bekendgestel wat bewustheid skep oor hongersnood as die nagevolge van oorloë. Die 2 pare messe en vurke is uit koeldoppies gemaak en voor die Eiffeltoring in Parys uitgestal. Die veldtog se naam is Stop Hunger Crime en plaas veral klem op die hongersnood in Jemen. 17 miljoen mense, onder wie 4,5 miljoen kinders, ly weens hongersnood wat met gewapende konflik verband hou. Minstens 6 mense is dood in 'n selfmoordbomaanval in die Afghaanse hoofstad Kabul. 10 polisiemanne en 2 vroue is beseer. Niemand het al verantwoordelikheid vir die aanval aanvaar nie. Honderde betogers het in Kabul betoog omdat die regering nie daarin slaag om aanvalle deur Taliban-vegters te voorkom nie. Talle Palestynse burgers was deel van 'n begrafnisstoet vir diegene wat die naweek in geweld in Gaza dood is. 'n Bevelvoerder van die organisasie Hamas, 6 militante vegters en 'n Israeliese kolonel is glo in die gevegte dood. Volgens berigte het die geweld uitgebreek toe Israeliese veiligheidsmagte op gewapende mans geskiet het en dit tot 'n jaagtog gelei het. Na die jaagtog en skietery is daar glo 17 kassams liefs uit die Palestynse gebiede afgevuur. Nou voor ek oorgie aan die sportlesenaar, spring ons gou na verskillende plekke in Suid-Afrika. Hier is van die treffende foto's wat ons die naweek van ons kykers af ontvang het. Willie Rudolph het vir ons die foto gestuur. Hy noem dit die skoonheid van die Skepper. Dis vanaf sy balkon in Sedgefield in die Suid-Kaap afgeneem.
Gerard van Garries in Namakwaland skryf: So het die dag vanoggend oor my plaas gebreek en in die koelte van die sleepmis kon ek saam met baie skilpaaie as geselskap my grensdrade stap. Rikkie Wiese van Alberton het vir ons die foto's van die bottle brush gestuur. Eers die knop en dan die blom. Ons sluit af met 'n foto deur Pieter Tinderom wat ons net weer daarop laat let dat die uitsig op Christiana baie mooi is.